Baie beginners maak hierdie foute wanneer hulle met digitale bemarking begin. Hulle moet dit regmaak of as jy nuut is en jy gaan begin met digitale bemarking, moenie hierdie foute maak nie. Fout nommer 1 is wanneer mense begin met digitale bemarking, probeer hulle om alles op een slag te leer. 'n Mens kan nie 'n appel in een byt eet nie. Jy moet paar happe neem voordat jy daai appel klaarmaak. Jy kry 'n program wat jou stap vir stap wys wat om te doen. So jy volg die plan stap vir stap en leer soos jy aangaan. Die tweede fout is mense jaag followers en likes en hulle is so gelukkig as hulle baie followers en likes het, maar wat help dit as hulle geen sales het nie? Hulle moet begin om content te maak wat sales gaan inbring en 'n strategie wat vir hulle gaan werk. Die grootste fout is baie digitale bemarkers gooi tou op wanneer hulle nie onmiddellik resultate sien nie. Digitale bemarking is 'n vaardigheid wat jy aanleer en dit verg konsekwentheid. As jy jouself die hele tyd met ander mense vergelyk en jy is te haastig om 'n verkoop te maak, dan gaan jy moed verloor en ophou. So as jy miskien digitale bemarking wil begin, skryf hieronder vir my "begin" en ek sal vir jou 'n afskrif van die blou druk stuur sodat jy kan sien presies hoe jy dit moet doen.